So hierdie is drie reëls wat ek as 'n 21-jarige Suid-Afrikaner wat letterlik geld maak online nooit sal breek nie. As jy my nie ken nie, hallo, my naam is Ariana, ek is 21 jaar oud, soos ek nou net gesê het. Ek is 'n Suid-Afrikaner en ek het letterlik al oor die 350 000 rand gemaak in die laaste 5 maande van my foon af deur middel van short form content, en hierdie is drie goed wat ek nooit sal doen wat my gekry het tot waar ek is nie. Of ja, jy verstaan wat ek sê. Nommer 1 is: ek skip nooit 'n post dag nie. Ek het altyd 'n stash van drafts wat in my soos drafts lê van video's wat ek gemaak het vooraf, sodat ek weet al is daar 'n dag wat ek besig is, het ek nog steeds iets om te post. Ek skip nooit post dag nie. Nommer 2 is eerlikheid, want mense voel aan wanneer jy jok en daar's soveel mense wat deesdae online staan en jok oor hoeveel geld hulle maak sodat hulle mense kan attract. So dis nog 'n reël wat ek nooit sal breek nie, want ek wil nou 'n persoon wees nie, nommer 1 en nommer 2, 'n leuen vang altyd op met jou. So, daai is 'n tip vir jou as jy ooit digitale bemarking wil doen, moet nooit jok oor jou inkomste nie. Nommer 3 is: ek reinvent letterlik net die hele tyd my eie posts wat goed gedoen het. Met ander woorde, ek hoef nie die hele tyd met nuwe content op te kom oor en oor en oor en oor nie. So video's wat werk, letterlik remake ek net en dan weet ek I'm good to go. Om by die punt uit te kom, om geld te maak in 2025 is actually soveel makliker as wat jy gedink het en ek wil jou graag wys en leer om te doen presies wat ek doen. Al wat jy moet doen, is net vir my ja comment, dan kan ek vir jou al informasie stuur.